Nou wat gebeur met ons as kinders van die lig in die koninkryk van duisternis? Johannes 15 vers 18 sê: As die wêreld julle haat, moet julle weet dat hy my voor julle reeds gehaat het. As die wêreld julle haat, moet julle weet die wêreld het my ook gehaat. As julle van die wêreld was, sou die wêreld sy eiendom lief hê. Hier's weer 'n wiskundesom. As jy van die wêreld is, sal die wêreld jou lief hê. As jy van die koninkryk van lig is, sal die wêreld jou haat. Hoe voel die wêreld oor jou? Is die wêreld lief vir jou of haat die wêreld jou? En die wêreld is nie die duiwel aanbidders nie, dis die mense wat saam met jou skool is, of op universiteit, of wat saam met jou werk, jou vriende, of gewese vriende, jou familie, wat in die wêreld lewe. Hoe voel hulle oor jou? Haat hulle jou? Of is hulle lief vir jou? Onthou die woorde wat ek vir julle gesê het. 'n Dienskneg is nie groter as sy heer nie. As hulle my vervolg het, sal hulle julle ook vervolg. As hulle my woorde bewaar het, sal hulle julle woorde ook bewaar. En dan vers 21 sê, maar al hierdie dinge sal hulle aan julle doen ter wille van my naam, omdat hulle hom nie ken wat my gestuur het nie. Dit het met ons voorvaders gebeur wat doodgemartel was deur die Romeinse kerk. Dis eintlik kinders van God, volksgenote wat hulle eie volk doodmaak. Hoekom? Omdat hulle die Almagtige nie ken nie. Hulle dink hulle doen die regte ding. Die duisternis in hulle is so groot, maar hulle dink is lig en hulle maak kinders van God dood wat in die lig is. Hulle haat die kinders van God. Ek wil ook maar net iets daarby sê. As jy dan 'n evangelie verkondig wat die wêreld van hou en wat die wêreld goedkeur, is dit dan die evangelie van lig? As hulle die president van Amerika inhuldig, wat 'n wêreldheerser is, en hulle nooi jou om die gebed te kom doen, hou hulle van jou evangelie of haat hulle jou evangelie? Sou hulle Yeshua gevra het om te kom, of sou hulle hom dalk wou eerder doodmaak? En dis net 'n ding waarmee jy jou evangelie kan meet, wat jy verkondig of wat jy hoor of waarna jy luister. Is dit die evangelie waarvan die wêreld hou of wat hulle haat?